Moet niet langer en wacht. Op zijn vlerken zal hij zweven. Hij geeft voor jou die leven. Voor je weg zal met hem. Die avond die wacht voor jou. Moet niet langer en wacht. Met elke drie naden. Aan die overwinningsdag. Zijn vlerken zal je zweven, hij geeft voor jou die leven, voor eeuwig samen met ons. Voor eeuwig samen met ons. Goeie woorden. Welkom hier bij Ivet Tessa Online Dienst voor ogen. Bloem, wat moet jij? Ik tel dat Michel 8, 9, 10. Wat kan die Bloem? Die bakjes. Oké. Bloem is bezig om ons koosbakjes uit te tel. Ons gaan vandaag lekker gezonde koosjes maken en dan gaan ons die bakjes vol maken, zodat ons het kan lekker vries. Hoe kom vries dan, Michel? Bloem, want ons gaan het vries en dan gaan ons die 6 september, die zondag, bij Impetus Theater ze draai vroeg gaan ingee. Hoe komt dat nu, Michel? Hoe komt? Want hierdie bakkies het ons bij Impetus ze kantoor gaan oplaai. Ons gaan kosties insit, ons gaan het vries en dan gaan ons het die 6 september gaan aflaai daar so, want Impetus is een gemeente wat glo in verhoudings. En verhoudings met God, verhoudings met mekaar en verhoudings met ander. En als op die oomblik baie mense wat nie so bevoorreg soos ons is nie, en hierdie bakkie kos kan vir hulle baie beteken. Sjoe, tannie Michel, jy is nogal kosbaar. Kosbaar? Kosbaar? Ja, jylle pak kosbakkies, want jylle is kosbaar. Dankie, Blom. Is daar dan nog iets wat jy vir die mense wil sê terwyl hulle kyk vanoggend? Ja. Nou maar toe. Goeiemôre. Elke sonnaandoggend is daar vir die kinders een lieflike uitsending van Impetus Kids op YouTube en Facebook. Kyk dit, ek love dit, hulle is awesome! Awesome? Yep! Ok, wat nog? O ja, vir die jong mense is daar 6 uur een route uitsending en dis op YouTube, Facebook en Instagram. Instagram. Ja, en terwyl ons praat van jong mense, hulle kom ook 4:45 met mekaar op Zoom. So as julle belangstel of enige vrae het, kontak asseblief vir Patrick. Sy nommer is hieronder op die skerm. Bloem? Ja, tannie Michel? Is daar nog iets? Ja. Wat? Ek wil sing! Jy wil sing? Nou maar toe. Kom ons gaan sing saam met Impetus se voorsangers en geniet asseblief die diens vanoggend saam met ons. Yeah.
en eer. Hier alleen is Vader, hier alleen is Vader hier. Voor die aarde bij de persoonlijkheid, Jesus ons zal leven, de diepte verheerlijk heer. Al die hemel heer, al die lof in eer, hier alleen is Vader, daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. One with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus. To this.
Ons het nou weer die geleentheid om ons finansies te brengen, om daarmee God te aanbid. Voor God te sê, ons plaas U eerst in ons leven. Ons is afhankelijk van U, ons vertrouwen is in U. Op die scherm is Impetus Gemeente se bankbesonderhede. Jy kan een EFT betaling maak, of jy kan van die Zapper code gebruik maak, of gaan naar ons website toe, op die G-bladsy is daar maniere om te gee. Ons gaan die volgende maand op een reis gaan, wat ek glo, jou leven ingrijpend sal kan verander. Het is so, ons word geconfronteerd met die dood, amper op een dagelikse basis op hierdie stadium. Seker meer as ooit van tevore. Elke dag hoor een mens van iemand wat doodgaan, om nie eers te praat van die statistieke en die virusinfectiecijfers en die sterftecijfers van mense wat doodgaan nie. Maar ek dink terselfde tyd besef ons allemaal seker meer as ooit van tevore. Die lewe is kort. Maak gebruik van elke geleentheid wat jy kry. Wel, dit is waaroor ons gaan praat vir die volgende maand. Ons gaan worstel met die vraag, wat sal ek doen as ek leef asof ek gaan sterf? En ons gaan in hierdie reeks leef asof jy gaan sterf, gaan ons kyk na verskillende temas om seker te maak dat ons elke dag die beste maak van elke geleentheid. Nooi vriende om saam met jou te kyk, maak die verbintenis, die commitment om vir die volgende 5 weke die reeks te volg. Kryf vir jou die dagstukkie boekie wat ons vir jou beskikbaar gaan stel om te volg. En as jy kan, bespreek die vraag wat ons ook vir julle sal gee in jou groep of in jou gesin of saam met 'n paar vriende en gesels oor die temas van elke week. Maar ek wil vir jou sê, hierdie reeks is dalk die belangrikste reeks wat ons ooit sal doen in hierdie jaar. Moet dit nie mis nie. Ons begin hierdie Sondag vir 5 weke lank en ons lees vir 30 dae saam. Leef asof jy gaan sterf. Goeiemôre. Jou daar by die huis. Baie welkom mee en vir julle daar reg oor die wêreld wat besig is om in te luister en saam met ons op hierdie reis is. Baie welkom vanoggend. En wat 'n voorreg is dit nie weer eens vir my om saam met jou te kan kuier en ook saam met jou te kan leer oor hoe ek en jy hierdie lewe beter kan doen. Nou ons sluit vandag ons reeks af wat ons noem bly positief. En ek hoop dat oor hierdie laaste paar weke jy 'n paar wenke gevat het en het in jou lewe begin inbou het. Om seker te maak dat jy positief sal bly deur hierdie pandemie, maar nie net deur die pandemie nie, maar dat jy oor die algemeen net 'n positiewe mens sal wees. Nou ek wil begin met die volgende vraag en sê en jou vra, does money and resources really make the world go round? Of dalk miskien moet ek die vraag so vra. Op 'n skaal van 1 tot 10. Wat 'n groot rol het jou geld, jou besittings en jou hulpbronne? Wat 'n groot rol het dit gespeel ten opsigte van jou positiwiteit of jou negativiteit? Wat ek baie keer hoor in die laaste tyd, is dat mense is negatief, en die rede hoekom mense baie negatief is, is want hulle salarisse is verminder. En ewe skielik het hulle minder geld, waarmee hulle oor die weg moet kom, wat beteken dat hulle besittings is in gedrang, of hulle hulpbronne is minder wat hulle iets mee kan doen.
Aan die andere kant van die muntstuk is daar mense wat negatief is, want alhoewel hulle genoeg geld het en alhoewel hulle meer as genoeg besittings het en hulle ook baie baie hulpbronne het, kan hulle dit nie gebruik nie. Hulle kan nie gaan vakantie hou soos wat hulle gewoond is om vakantie te hou nie. Hulle kan nie net travel nie. Hulle kan nie net hulle geld spandeer en goed koop wat hulle graag wil hê soos wat hulle gewoond was om te doen nie. Daar's mense wat selfs negatief is oor Desember, want hulle weet nie of hulle in Hartenbos gaan kan vakantie hou nie. En wat ek agterkom is dat ons hulpbronne en ons geld en ons besittings het baie kere die vermoë om ons emosies te beheer. Of ek en jy dit wil erken of nie. Ons, wanneer het kom by ons geld en ons besittings en ons hulpbronne, dan is ons redelijk sensitief. Nee, dis 'n sensitiewe area. Maar as het by die kerk kom en ons geestelike lewe, dan raak ons sommer hypersensitief. Ek wil dit net noem dat wanneer ek praat oor hulpbronne, dan eintlik wat ek probeer sê is, ek praat eintlik van jou tyd. Ek praat van jou energie. Ek praat van jou ondervinding. Ek praat van jou kennis, jou geleenthede. Ek praat van jou vermoëns. Ons allemaal het hulpbronne. Is nie net jou baas of Mark Zuckerberg of Cyril wat hulpbronne het nie. Ons allemaal het hulpbronne. En as ek en jy eerlik is, vanoggend, dan gaan ons kan sê dat ons geld, ons besittings en ons hulpbronne skep baie kere groot geleenthede, en dit kan 'n groot geleentheid wees, maar dit kan ook baie kere 'n groot versoeking wees. En my tema vanoggend is dat ek en jy kan positief bly deur 'n lewe van eenvoud. Waarom denk jy as jy die volgende onderwerpe hoor? Gebed, aanbidding, Bybelstudie, geloof. Baie kere dan sal ons dit konnoteer aan geestelik, nê? Geestelike dissiplines of groei. Maar as ek vir jou die woorde vanoggend of die onderwerpe vanoggend gee van geld, seks en mag, is dit moeilik vir ons om te dink oor daai drie onderwerpe as geestelik, nê? Want dit voel nie so geestelik nie. Maar is eintlik as te ware 'n integrale deel van ons Christendom. Hierdie drie onderwerpe raak drie areas in ons lewens. Dit raak ons besigheidslewe, dit raak ons verhoudingslewe, maar dit raak ook ons leierskap. En in die laaste paar jaar het ons telke male gesien hoe daar in ons land, maar ook reg oor die wêreld, sekere bewegings begin is as gevolg van een van hierdie areas of somtyds al drie van hierdie areas wat misbruik is in die samelewing. As ons dink aan die Me Too movement, is begin waar vrouens begin het om uit te praat teenoor mans wat mag het en baie geld het en dit misbruik het. As ons dink aan die movement van teen the abuse of women and children. As ons dink aan die movement wat nou op hierdie stadium besig is om reg oor die wêreld te gaan, nê, die Lives Matter movement. Of het nou Black Lives is, White Lives is, Zimbabwean Lives is, die LGBTQ Lives is, wat matter is, dit is besig om te gebeur omdat daar op een of ander manier mag of seks, of geld, misbruik is. Die anti-xenophobia movements, en die lys gaan aan en aan en aan. Dis Richard Foster wat op een stadium gesê het, hy het gesê, the crying need today is for the people of faith to live faithfully. Het jy al agtergekom, dat in meeste rolprente, in meeste sitcoms en stories wat ons kyk, moet daar altyd een of ander rol wees van iemand wat gierig of wellustig of magsbehep is. As ek en jy eerlik is, dan ons geld, ons besittings, ons hulpbronne het 'n donker kant. Daar is versoeking in dit. En Jesus kom en hy waarsku ons van dit. Hy praat daaroor daarso in Matteus 6 vers 24. Sê,
Niemand kan vir twee bose tegelijk werd nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeer. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Jesus kom en hy noem het so met die Arameese woord vir die afgod. Hy kom en hy sê Mammon. Hy kom en hy waarskei ons, hy sê luister hierso, daar is 'n vyand. Daar is 'n ander afgod, daar is 'n ander god wat teen my staan en dis Mammon en julle moet versigtig wees daarvoor. Hy kom en gereeld dan daag hy die mense van sy tyd uit, hy daag ons vanoggend uit, dat ek en jy sal bewus wees, dat as ons hom wil volg, moet ons versigtig wees, en ons moet bewustelik begin leef, en agterkom, dat hierdie area van ons lewe, kan en is vol versoeking. 1 Timoteus 6 vers 10 sê, geldgierigheid is 'n wortel van allerlei kwaad, party het dit nagejaag, en van die geloof afgedwaal. Die eerste moeilikheid wat in die kerk gebeur, in die eerste kerk, gebeur rondom wat? Gebeur rondom oneerlikheid. Maar waaroor was Ananias en Safira oneerlik? Hulle was oneerlik rondom die besittings wat hulle verkoop het, en die geld wat hulle gebring het. Hulle was oneerlik gewees, en dis die eerste moeilikheid in die kerk. Bonhoeffer het gesê, our hearts have only place for one all-embracing devotion. Maar alhoewel ons geld en ons besittings en ons hulpbronne een donker kant het, het ook een lichte kant. En vanoggend wil ek vir jou sê dat God het nie een probleem met geld nie. Hy het nie een probleem dat jy besittings het nie en hy het ook nie een probleem dat jy hulpbronne het nie. Hy is toch eindelijk die bron van het alles. Hy is die een wat ons die vermoë gee om dit te kan verdien, om dit te kan kry. Maar wanneer het God een probleem met dit? God het een probleem daarmee wanneer jou geld en jou besittings en jou hulpbronne begin om sy plek in jou leven in te neem. Paulus kom en hy moedig die gemeente daar in Korinthe aan. Hy moedig hulle aan, want hulle het meer as genoeg, en dan moedig hulle aan, hy sê, gee vir die mense in Judea, sodat die geld wat julle vir hulle gee, verligting sal kan bring. Hoor wat skryf hy daar in 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7. As jy dink daaraan, wie karig saai sal karig oes, en wie volop saai sal volop oes. Elkeen moet gee soos hy hom in sy hart voorgeneem het. Nie met teensin of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. Nou, hoe kan ek en jy begin om seker te maak, dat ons geld en ons besittings en ons hulpbronne van een versoeking kan oorbeweeg en eerder een geleentheid vir ons wees, sodat ons positief kan bly? En ek dink het begin by 'n lewe van eenvoud. As ek en jy begin om 'n lewe te leef van eenvoud. Nou, eenvoud is nie eenvoudig nie. Eenvoud is ook nie simpel nie. Een fout is uitdagend en een fout is harde werk. En vanoggend wil ek drie goed met jou deel rondom 'n lewe van een fout. Ek wil met jou drie goed deel rondom een fout. En die eerste ding wat ek met jou wil deel is een fout is dankbaar en vergenoegd. Ek gaan nie te lang by hierdie tema stilstaan vanoggend nie, want ek het so 2 weke terug het ek juist gepreek oor hierdie tema van dankbaarheid. Maar die een ding wat ek wel vanoggend vir jou wil sê, is het jou al agtergekom dat dis baie moeilik om te weet hoeveel besittings en hoeveel geld en hoeveel hulpbronne genoeg is? Genoeg is sodat ek en jy in dankbaarheid kan leef. Genoeg is sodat ek en jy werklik dankbaar kan wees. Wanneer is genoeg genoeg? Die gemiddelde Suid-Afrikaner verdien 20 keer meer as 'n persoon in Kenia. En ek gebruik Kenia, want ons is in Afrika, nee. En ons is derde wêreld. Tussen 5 en 8% van die wêreldse bevolking het die voorreg om 'n baksteenhuis te besit. Dan praat ons nie eens van lopende water of elektrisiteit nie. Miljoene kinders in Suid-Afrika tans is gestremd as gevolg van wanvoeding. En dan die Wêreldgesondheidsorganisasie sê vir ons dat 297.000 kinders onder die ouderdom van 5 gaan hierdie jaar sterf
as gevolg van besoedelde water. En dan het ek en jy die vermetelheid om ons toys uit die kot uit te gooi, ons Christenskap op die kast te sit en allemaal te laat weet wanneer ons water vir 'n dag afgesit is sodat daar onderhoud gedoen kan word. Daar is soveel mense wat soveel minder as ons het, en ek wil nie eens aan die vugsyfer en inenting en al die type goed raak nie. Maar die een ding wat ek net besef, wanneer ek hierdie statistieke hoor, en ek kan nie namens jou praat nie, ek kan nie vir jou praat nie, maar wat ek ervaar is, wanneer ek hierdie stats hoor, dan kan ek nie anders as om te besef dat ek het meer as genoeg om voordankbaar te wees nie. Dis dan wanneer ek by daai plek kan kom waar ek in alle omstandighede nog steeds dankbaar kan wees. Filippense 4 vers 11 sê dit so bietjie anderste vir ons volgende sê, ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Het voel vir my asof corona gekom het om hierdie vers in my en jou lewe waar te maak. Nee, dat ek en jy kan leer in hierdie tyd van corona, in hierdie pandemie, dat ek en jy kan leer om vergenoeg te wees met wat ons gehad het. Om vergenoeg te wees in hierdie omstandighede. Eenvoud leer vir my en jou om dinge te geniet. Die Franse het een lekker gebruik. Wat hulle doen is, een keer 'n maand, dan sluit hulle deure, en dan gaan hulle weg, hulle gaan eet iewers, en dan slaap hulle oor, soos ryk mense. Ek en jy moet begin om te besef dat ons hoef nie alles te besit om het te geniet nie. Geniet wat ander met jou wil deel. Nee? Maak seker is gesanitized, maar geniet iemand anders as 'n kosblik, bietjie daar by die werk. Nee? Hou jou fisiese afstand, sit jou maskerkie op, maar geniet die mense, die vriende in jou lewe, geniet jou ouers, geniet jou gesin, geniet jou ou of jou meisie, jou man of jou vrou. Geniet hulle. Geniet die son, geniet die see, geniet die natuur, die sterre, die maan, selfs die wind. Ja, ek het gesê, selfs die wind. Geniet hom. En wees dankbaar vir dit wat God in jou lewe geplaas het. Soos wat ek en jy goed geniet, wat ons nie besit nie, besef ons ook waar dit vandaan kom. Ek dink die grootste probleem in die samelewing vandag is ons probeer te veel om mense te beïndruk met ons geld en ons besittings en ons hulpbronne in plaas van met ons lewens. Ek wil dit weer sê. Ons probeer te veel om mense te beïndruk met ons geld, met ons besittings en met ons hulpbronne in plaas van met ons lewens. Nog iets wat eenvoud ons leer is, eenvoud weet waar het vandaan kom. In 2 Korintiërs 9 vers 10 skryf die skrywer die volgende en sê, God wat saad verskaf om te saai en brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat groei en julle vrygewigheid, 'n ryk oes, laat oplever. Sien eenvoud besef dat ek en jy kan nie verdien wat ons verdien en maak wat ons maak uit ons eie vermoë uit nie, uit ons eie krag uit nie. En dat alles wat ons het, kom van God af. As dit een ding is wat ek dink corona ons geleer het, is dat ek en jy en dit wat ons gedink het so standvastig is, is eintlik so fragile. Nee, en kan binne 'n oogwink of binne 'n paar maande drasties verander die hele wêreld. En ek en jy moet besef in dit, dat alles wat ons het, alles wat ons is, is 'n gawe van God af. Wanneer ons besef waar dit vandaan kom, dan haal dit so bietjie die stres uit ons lewe uit. Ek dink dit wat Jesus probeer doen het daar in Matteus 6, toe hy begin praat het en gesê het, ons moet na die voëls gaan kyk en ons moet na die veld en die blomme gaan kyk. En eintlik wat Jesus daar probeer doen het, is hy probeer om vir my en jou te sê, as ek en jy net klere en kos gaan najaag, al wat gaan gebeur, is ons gaan, dit gaan lei tot bekommernis, wat weer eens gaan lei na negativiteit, wat ons gaan begin wurg. Maar wanneer ek en jy besef, wie die bron van alles is, dan begin ek minder najaag, en ek begin om meer te vertrou.
Nog iets wat een fout doen is, is een fout gee graag. Handelinge 2 vers 45 en 46 sê, hulle het hulle grond en besittings verkoop en hulle geld aan allemaal uitgedeel volgens hulle behoefte. Hulle het hulle kos in een fout geëet. As jy wil weet wat 'n greep jou geld of jou besittings of jou hulpbronne in jou leven het, probeer om sonder dit laat te kom. Gaan sit daai DSTV af, of jou selfoon, of jou tyd, of jou kos. En daarom kom gee eintlik so belangrik in ons lewens tevore. Want sodra ek en jy begin om te gee, dan breek ons die greep wat hierdie goed in ons lewens het. Die slim ouens, nee, die vermoënde mense, die ouens wat meer as genoeg het, hulle leer ons 'n eenvoudige beginsel, hulle kom en hulle sê, jy moet 10% weggee, 10% spaar, en op die res leef, die 80% wat oorblijf. Die Bybel kom en leer ons ook oorgee. Die Bybel kom en leer ons dat ons moet begin om te belê in Godse Koninkryk. Inteendeel sê die Bybel vir ons dat wanneer ek en jy in Godse Koninkryk belê, wanneer ons begin om weg te gee, dan kan ons weet dat God ons gaan beloon en dat God ons sal seën daarvoor. Sodra ons begin om te gee en belê, dan sal daar 'n opbrengs wees. Paulus kom en hy skryf die volgende aan Timoteus, daar in 1 Timoteus 6 vers 18 en 19. Hy sê, spoor hulle aan om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, vrygewig en mededeelsam. So vergader hulle vir hulle 'n skat as goeie belegging vir die toekoms, sodat hulle die ware lewe kon verkry. Vriende, wat is daai ware lewe? Wat is daai ware lewe wat Paulus besig is om van hier te praat? Is dit dat al jou begeertes ontmoet sal word? Is dit dat ek en jy meer geld, meer besittings, meer hulpbronne sal hê as die vriende in ons vriendekring? Is dit dat allemaal na my en jou sal opkyk en dat ons sal status hê? Is dit dat ek en jy nooit ooit weer sal sukkel en 'n behoefte sal hê? Is dit dat ek nooit weer iemand sal nodig hê nie, maar dat mense my eerder sal nodig hê? En ek dink ons allemaal weet dat die antwoord op daai lewe is leeg. En is eintlik maar nee. Maar ek dink die lewe wat Paulus van praat, is Paulus kom en hy sê, dat die ware lewe is 'n lewe van eenvoud. 'n Lewe van dankbaarheid en vrygewigheid. 'n Lewe van vrede en rus. 'n Lewe wat vol is van diep betekenisvolle verhoudings, met God, met jouself, met medegelowiges, maar ook met mense wat anderste, as ek en jy is. Voor begin met dieselfde vraag as wat ek, of eindig met dieselfde vraag as waarmee ek begin het. En dit is, vriende, hoe negatief en kompleks het jou geld en jou besittings en jou hulpbronne nie al jou lewe gemaak nie? Is dit nie dalk tyd? Is dit dalk tyd vir my en vir jou om te streef na 'n lewe van eenvoud, wat begin by die bekering van ons geld, ons besittings en ons hulpbronne nie. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie. Dankie dat ons vanoggend kan praat oor iets wat baie, baie sensitief is. Maar Here, ons praat oor iets wat so, amen. Vriende, ons is ook nou by daai deel in die diens waar ons gebedsversoeke voor gaan bid. En ek wil jou aanmoedig dat jy vir hierdie gebedsversoeke op die skerm sal bid. Maar ek wil jou ook aanmoedig dat jy 'n tydjie sal vat om ook dankbaarheid te bid. Dat jy vir die Here sal dankie sê vir alles wat hy dalk in hierdie laaste week in julle gesin gedoen het en van julle vriende se lewens gedoen het. En laat ons ook in dankbaarheid na hom toe sal kom.